stelsel. Hoe om 'n stelsel te skryf. Kom ons gebruik die kleure van die reënboog om ons te help. Rooi, oranje, geel, groen, blou en pers. We can also use shapes to help us to form the sentence structure. Pijl, 'n oranje driehoek, 'n geel seshoek, 'n groen blaar, 'n blou sterretjie en 'n pers vyfhoek. Die pijl staan vir S, subject, dit is waaroor die sin gaan. Die driehoek staan vir verb 1. Die seshoek staan vir tyd, T vir tyd. Die groen blaar staan vir O, object. Die blou ster staan vir M, manner. En die vyfhoek staan vir P, place. Kom ons gebruik nou 'n voorbeeld om die sin verder te verduidelik. Can you still remember your shapes? The arrow for subject, the triangle for verb, the hexagon for time, the leaf for object, the star for manner, and the pentagon for place. Right, our subject is die syferum, verb eet, time vandag, object, die blaar, manner, lui, and place, in die huis. Kyk of jy nou self die regte vorms en kleure by die regte woorde kan pas. Mooi. Ons het ek as subject, skop as verb 1, time elke dag, object my bal, manner hart en place op die veld. Onthou, you can ask a question for each of these sections of Stompie. Wie for subject, wanneer for time, wat for object, hoe for manner and waar for place. Wie skop elke dag my bal hard op die veld? Ek skop elke dag my bal hard op die veld. And so forth.